Goeiedag julle. Welkom by kontak sessie 2 van leer eenheid 2 vertrekpunte van assessering. Die leer eenheid gaan oor 2 kontak sessies strek, so ons gaan volgende week voortgaan met die kontak sessie omdat daar so baie inhoud in die leer eenheid is. Nou voor ons begin gaan ons na 'n video van Bloom se taksonomie kyk. Julle het in julle voorbereiding gelees in hoofstuk 3 van die handboek oor Bloom se taksonomie en ek het 'n paar videootjies gaan soek om dit vir julle beter te verduidelik. We have to get back up there. Joy was stuck down here. We might as well be on another planet. Another planet. Who's your friend who likes to play? Who's your friend who likes to play? His rocket makes you yell hooray. Who's the best in every way and wants to sing a song to say? Who's your friend who likes to play? Bing bong, bing bong. His rocket makes you yell hooray. Come on, Joy, one more time. I got a feeling about this one. Take her to the moon for me, okay? I'll try, Bing Bong. I promise. Ok, nou as jy na Bloom se taksonomie kyk, vlak 1, dit is in hoofstuk 3 van jou handboek, is vlak 1 onthou. So dit het kernwoorde wat jy kan gebruik in jou assessering, soos byvoorbeeld defineer die term assessering. Identifiseer die volgende faktore van Bloom se taksonomie en dit bepaal die vlak
wat die vraag van jou assessering op is. En elk een van hierdie vlakke van Bloom se taksonomie het kernwoorde wat jy kan gebruik. So jy vra jouself af waar, wanneer, wie en wat. Dit is vlak 1. Hier het ek vir julle nog 'n videoetjie. Nou die video gaan vir jou meer in diepte al die vlakke van Bloom se taksonomie verduidelik op 'n praktiese manier. Bloom's taxonomy is a toolbox that teachers or students can use to classify and organize learning objectives. Its most popular version is based on the cognitive domain and assumes that learning should be structured from easy to difficult in the following 6 steps. 1. Remember. 2. Understand. 3. Apply. 4. Analyze. 5. Evaluate. 6. Create. On the first level, we learn to remember. There is just rote memorization and recollection of facts without much understanding. For example, if we learn about lemons, we want to remember the name, shape, color, size, and that they are sour. Once we memorize these essentially meaningless facts, we move to the second level of learning. On level 2, we learn to understand. We begin to decode information and learn that a lemon is yellow when it's ripe to eat, and if we take a bite, that it's really super sour. We also understand that lemons love sunshine and that they contain lots of vitamin C, which is a great natural antioxidant that keeps us healthy. Now, as we really understand a lemon, we can work with it. On the third level, we apply what we know. We've understood that while lemons are sour, they are also a great provider of vitamin C. To apply this knowledge in a meaningful way, we could boil a lemon into hot water and add some honey. Then serve this hot lemon to our sick sister, who's in need of treatment. On the fourth level, we learn to analyze. This involves examining and breaking down information into components, determining how the parts relate to one another, and finding evidence to support generalizations. We study the lemon flesh, examine the skin, and look at levels of vitamins. We conclude that we can eat everything inside, while the skin tastes bitter and contains traces of toxic pesticides. It ought not to be consumed. Now we are ready to evaluate. We analyze, critique, and compare. To evaluate our lemon as a good source of vitamins, we compare it to other sources, such as oranges and supplements. We look at the following properties: vitamin levels, affordability, taste, and packaging waste. If we evaluate our thoughts critically and without bias, we learn where the lemons score high and where others score higher. Now, after we have learned, understood, applied, analyzed, and evaluated, we are ready to create. As we now really understand lemons, also in comparison to similar things, we can formulate a plan to create our own natural lemonade. It's now easy to come up with a cute shop design, a good name, and a good slogan: natural, healthy, yummy. Bloom's taxonomy was first created in 1946 by American psychologist Benjamin Bloom. The revised version from 2001, as just presented, serves as the backbone of many teaching philosophies, in particular, those that aim towards teaching specific skills. Each level usually comes with a clear learning objective that can be tested. Critics of the taxonomy often question the existence of a sequential, hierarchical link between each level. What are your thoughts? Please share them in the comments below. Nou, as ons weer gaan kyk na die definisie van assessering, soos wat ons laasweek het, is assessering die proses bestaande uit die insameling,
analisering en interpretering van inligting deur middel van metodes, tegnieke en instrumente wat ten doel het om rolspelers te help om beslissings aangaande die vordering van leerders te maak. Nou in die eksamen sal jy die definisie moet kan vir my weergee en jy sal die definisie moet kan toepas. Nou aspekte van assessering, as jy na die mind map kyk, the purpose of assessment, increase motivation, records achievement, provides information, identify whether learning objectives are being achieved, provides teachers the tools to self-regulate and develop self-regulation. Nou om leerders se motivering te verhoog, moet die assessering gepas wees vir die leerders, want anders gaan dit net die teenoorgestelde effek hê. Om inligting te bekom, wanneer die assessering klaar afgelê is en jy dit gemerk het, kyk jy na die uitslae van die leerders en jy kyk wat het gebeur met die assessering. Het die leerder beter gedoen? Verstaan die leerder die werk? Is daar meer intervensies wat gedoen moet word? Dan om te bepaal of leeruitkomste bereik is. Dit gaan ook vir jou sê, verstaan die leerder die werk, is die leeruitkomste bereik in die assessering wat voltooi is. Dit versien aan die onderwyser die nodige hulpmiddels vir selfregulering, so jy as onderwyser weet dan hoe om jou lesbeplanning aan te pas, sodat jy vir die leerders die nodige ondersteuning kan gee om die leeruitkomste te bereik. En dan dit ontwikkel ook selfregulering. Verskaf 5 redes vir Christelike assessering in praktyk volgens Stiegens. Nou, ons het laasweek ook na hierdie gekyk en dit is belangrik dat jy die Christelike aspek van assessering ook verstaan. Nou, as jy uit 'n Christelike perspektief na assessering kyk, moet daar 'n duidelike visie aan leerders gegee word, so hulle moet weet hoekom ons te doen en waarheen is ons op pad. Gee voorbeelde van sterk en swak optredes wat in die Bybel voorkom of andersins in die wêreld. So die leerders moet ook weet wat is reg en wat is verkeerd. Verskaf beskrywende terugvoer. Terugvoer en assessering is baie belangrik soos ons laasweek ook bespreek het. En dit help nie jy gee net die punt vir die leerders nie. Jy moet konstruktiewe en opbouende terugvoer vir die leerder gee sodat indien dit nie so goed gegaan het met die assessering nie, dat hulle gemotiveerd is om weer te probeer. Leer leerders om hulle self te ondersoek, assesseer en doelwitte te stel. Nou, wanneer jy vir hulle opbouende en positiewe terugvoer gee, sal hulle gemotiveerd wees om weer te probeer. En dan moet jy hulle help om doelwitte vir hulle self te stel. En hierdie doelwitte moet ook realisties wees en by die leerders pas. Anders gaan hulle ook net moedeloos raak. Ontwerp lesse wat fokus op een vaardigheid, konsep of strategie per keer vir aanvanklike aanleer. So wanneer jy iets nuuts vir die leerders leer, moet jy hulle nie toegooi met die al die nuwe inhoud op een slag nie. Jy breek dit op in stukkies en jy werk stukkie vir stukkie deur die inhoud met hulle, sodat jy seker is dat hulle die groot konsep aan die einde sal verstaan. Leer leerders om uit hulle foute te leer en dit reg te stel. Moedig leerders na selfrefleksie en om eie vordering te monitor. Gebruik inligting uit assessering om kurrikulum te verfyn en onderrig te rig. Nou kry jy ook verskillende tipes assessering in die klaskamer. Jy kry diagnosties, formatief en summatief. Nou diagnosties is as jy kyk wat is die voorkennis van die onderwerp. Formatief is om terugvoer vir die leerders te gee oor die leerproses. Hoe vorder hulle? Hoe ver is hulle daarvan om in die assesserings uitkomste te bereik? Summatief is aan die einde van die les, kan jy half sê. Dit is wanneer jy evalueer of het hulle die mylpale bereik of is daar goed wat jy moet aanpas, intervensies wat moet plaasvind. Nou basislyn as tipes assessering, kry jy basislyn assessering, dis die aanvangfase van assessering. Dit word gebruik aan die begin van 'n graad of fase om vas te stel wat leerders reeds weet. Dit stel die onderwyser in staat om leerprogramme en leeraktiwiteite te beplan. Jou diagnostiese assessering word gebruik om vas te stel wat die aard en omvang van leerders se struikelblokke is, soos waarmee hulle sukkel.
Dit word opgevolg deur gepaste strategieë vir ondersteuning. Dit is waar die intervensie inkom en dit kan enige tyd van die jaar toegepas word. So jy hoef dit nie in die begin van die jaar te doen nie, jy kan dit deurlopend doen. En wanneer jy sien, hier is dalk 'n probleem, maak jy weer gebruik van diagnostiese assessering om die probleem te identifiseer. Formatiewe assessering monitor en ondersteun die onderrig en leerproses en word gebruik om onderwysers en leerders in die lig oor die leerders se vordering ten einde leer te verbeter. Opbouende terugvoer word gegee om leerders in staat te stel om te groei. Summatiewe assessering gee 'n geheelbeeld van 'n leerder se vordering op 'n gegewe tydstip, byvoorbeeld die einde van 'n leereenheid, kwartaal of jaar. Summatiewe assessering is leer wat op 'n sekere tyd gemeet word. Dit is omvattende assessering waar graad van prestasie behaal word in prestasie. Sistemiese assessering, 'n eksterne manier om die gepastheid van die onderwysstelsel te evalueer, wat aan die einde van die fase gedoen word. Verskillende tipes assessering in die klaskamer. Daar's 3 belangrike tipes in die klaskamer: basislyn assessering wat voor onderrig plaasvind, formatiewe assessering tydens onderrig, summatiewe assessering nadat onderrig plaasgevind het. Nou wat is die geskiedenis van assessering in Suid-Afrika? Hoe het dit ontwikkel? Nou, gebeure na 1994 het ons curriculum 2005 IGO gebruik. Dit was uitkomsgebaseerd en apartheidsonderwys. Leerder-gesentreerd, selfontdekkend, kritiese uitkomste is gestel, onderwyser kleer inhoud self in, so daar's leeruitkomste gestel, maar die onderwyser het self besluit watter inhoud om meer te beklemtoon as ander. Leeruitkomste en assesseringskriteria is gemaak. Dit was formatief en summatief en daar was verskillende tipes assessering. Voor curriculum 2005 was dit slegs inhoudsgebaseer, daar was doelstellings met doelwitte, assessering en evaluerend, hoeveelheid en tipe assesserings, dit was summatief en dit was skoolbetrokkenheid. Dit was baie gefokus van skool tot skool en die skool het half besluit wat se inhoud gaan hulle in die curriculum sit. Hersiende nasionale curriculumverklaring is die NKV, IGO is hersien, leerprogramme is self ontwikkel, leeroogmerke is gestel, leerders het portefeuilles gehad en daar was riglyne vir die leerproses gewees. Curriculum en assessering en beleidsverklaring, die KABV, die CAPS dokument, toevoeging tot die NKV. Nou in 2012 is die beleid in fases geïmplementeer. Daar was groot verskille in die curriculum en is aangepas. Doelwitte en onderwerpe is gestel. So daar was nie 'n keuse van onderwerpe nie. Dit is vasgestel in die curriculum. Skole se betrokkenheid, inhoud, assesserings en rekordhouding. Nou onderrig in die 21ste eeu het meer verander na nuwe sienings op assessering. So, daar is 'n baie breër visie op assessering as wat daar voorheen was. Voorheen was assessering baie beperk. Dit het gegaan oor die onderwyser, gee die inhoud en die leerder skryf die toets. As die leerder nie so goed vaar in die assessering nie, dan het die onderwyser nie verder altyd ondersoek ingestel nie, want dit was bloot net die leerder het nie geleer nie. Die 21ste eeu se onderrig is baie meer leerder gesentreerd. Jy kyk wat is die leerder se behoefte, hoekom die leerder sukkel en hoe jy die leerder kan help. Onderrig is gestruktureerd, onderrig hou verband met ontwikkelingsbehoeftes en onderwysers fasiliteer. So jy gee ook vir die leerders baie meer kans om self die inhoud en om die vaardighede aan te leer en te ontdek. So die onderwyser tree meer as 'n fasiliteerder op in die 20ste eeu van onderrig. Alle leerders kan sukses bereik. Jy moet hulle net help om daar te kom en hulle te ondersteun deur vas te stel wat is die probleem en hoe gaan ons te werk gaan om die probleem op te los. The purpose of assessment is to increase quality.
The purpose of evaluation is to judge quality. Hoekom is assessering vir onderwysers dikwels moeilik? Nou, julle almal weet dat implementering van die beleid soms moeilik is in die konteks van jou klaskamer. Daar is probleme in die huidige assesseringssisteem, sieningsverskil oor onderrig en leer. Dit is lewenslange leer wat moet plaasvind, toets na toepassing, daar is leemtes by verskeie skole se gehalte, so sosio-ekonomiese omstandighede van elke leerder verskil, daar is nie altyd genoeg tyd nie, dit is 'n baie druk tyd en nie al die inhoud kan ewig goed gedek word in daai kort tydjie nie. En terminologie word nie oral altyd verstaan nie en as jy ook kyk na sosio-ekonomiese omstandighede, nie al die leerders se ouers kan hulle help met hierdie terminologie nie, want van die ouers is ook nie geskoold nie. En dit is waar daar baie groot werkslading op die onderwyser kom om seker te maak dat die leerders verstaan, want by die huis het hulle nie altyd die ondersteuning om hulle te help met huiswerk en take en sovoorts nie. Nou as jy gaan kyk na assessering teenoor evaluering, assessering is insameling van data om prestasie en vordering te meet. Nou evaluering, prestasie word beoordeel aan die hand van standaard basislyn en bevat 'n waardeoordeel. Dan assessering kriteria gebaseerd, evaluering is norm gebaseerd. Assessering is tydens onderrig, evaluering is na afloop van die onderrig. Assessering is leerder gesentreerd, evaluering is onderwyser gesentreerd, assessering is konstruktivisties en evaluering is behavioristies. Nou, 'n voorbeeld van kriteria gebaseerde assessering is soos byvoorbeeld jou semesteropdrag wat jy vir hierdie semester vir assessering gaan doen. Die rubriek wat ek vir jou opgestel het, het verskeie kriteria's waaraan dit moet voldoen. Normgerig teenoor kriteria gerig. Normgerig is tradisioneel en kriteria gerig kyk na kwaliteit en dit is meer modern. Nou normgerig is inhoud en produk evaluering. Kriteria gerig is prestasie en proses evaluering. Leerders word vergelyk met mekaar volgens maatstaf of norm in die normgerigte afdeling en kriteria word van vooraf aan leerders gegee. So wanneer dit kriteria gerig is, is dit soos met julle semesteropdrag, ek gee die rubriek voor julle die opdrag moet voltooi. So jy weet presies wat van jou verwag word en waarvoor jy gaan met punte kry. Normgerig is summatief. Kriteria gerig is formatief en diagnostiese assessering. Normgerig is gestandardiseerde evaluering. Kriteria gerig is assessering neem ook unieke behoeftes van leerders in ag. So dit is nie net soos by normgerig 'n standaard toets en almal doen dieselfde assessering of toets of taak nie. By kriteria gerig word die assessering aangepas vir die unieke behoeftes van die leerders. Normgerig word konteks van leerders in ag geneem en dan moet jy jou elke keer so afvra. By normgerig word die konteks van die leerder in ag geneem? Nee, want dit is gestandardiseerde evaluering. As jy kyk na kriteria gerigte assessering, dan word die konteks van die leerder in ag geneem wanneer assessering word aangepas by die unieke behoeftes van die leerders en dit word in ag geneem. Nou, verskillende assesseringspraktyke. Jy kry traditionele assessering en dan kry jy moderne kwaliteit assessering. Nou, traditionele assessering is formeel slegs pen en papier, dis soos eksamens en dis normgerig. Moderne assessering is verskeie assesseringsmetodes, het sy formeel of informeel en dis kriteria gerig. Nou, formeel teenoor informele assessering. Wanneer onderwerp afgehandel is, deel van formatiewe formele assesseringstake. As jy kyk na informele assessering, is dit daagliks en deurlopend. So formele assessering is
een keer in 'n lang tydperk, soos jou halfjaar eksamen en jou eindjaar eksamen. Informele assessering is deurlopende assessering wat plaasvind. By formele assessering, punte moet formeel aangeteken word. Informele assessering, punte hoef nie formeel aangeteken word nie, maar word wel aanbeveel. So jy kan informele assessering ook gebruik om net 'n analise te maak van waar jy met die leerders is en of verstaan die leerders en wat nog gedoen kan word om die leerders te help. Formele assessering het rekordhouding. Informele assessering kan jy kies of jy rekordhouding gaan gebruik. Dit is altyd goed om altyd van alle assesserings, maak jy saak of het formeel of informele is nie, om rekord te hou van al jou assesserings. Vooral, dit kom baie handig te pas as jy ouer aande het en los het ouers voor jou en hulle weet, wil weet wat gaan aan, wat het jy nou al gedoen om die leerder te help. En dan kan jy baie maklik sien hoe vorder die leerder en of daar 'n patroon is. Formele assessering vorm dit deel van assesseringsprogram. Ek sien daar is 'n tikfoutjie. Dit vorm met 'n V nie 'n F nie en dit vorm dit deel van die assesseringsprogram. So al jou assesserings is deel van jou assesseringsprogram. Dit gaan net oor hoe jy dit gaan beplan. Voorbeelde van formele assessering en informele assessering. Nou formeel is deel van formele assesseringsprogram. Dit is soos mondeling, toets, take en aanbiedings. Informeel hoef nie deel te wees van formele assesserings program nie. Dit is soos waarneming en vraagstelling. Hoekom moet leer geanalyseer word? Om inligting oor die leerder se wyse van leer as ook die prestasie in te win, om korttermyn onderrig besluite te neem, om langtermyn besluite te maak oor die kurrikulum, onderrig en assessering, om die wyse en prestasie aan belanghebbendes te kommunikeer, dis nou byvoorbeeld jou rolspelers, die leerder, die ouers van die leerder, jou departementshoof, die departement, om terugvoer aan studente te verskaf, sodat groei in die leerproses kan plaasvind. Voorbeeld van ASSE 211, hoe leer geanalyseer kan word. Dit is ook op bladsy 147. Nou, jy kyk na jou inhoud volgens assesseringskriteria, dan is dit nou jou vlakke van Bloom se taksonomie. Onthou, verstaan, toepas, analyseer, evalueer en skep. So, Bloom se taksonomie, gaan jy sê vraag 1 is 'n onthou vraag, dis vlak 1 en jou woord wat jy daar gaan gebruik is om die omskryf die term assessering. Dis nou alles net voorbeelde wat ek vir julle gee. Nou as jy gaan kyk na vlak 2 wat verstaan is, gaan jy sê verduidelik die stappe wat jy moet volg in assessering. Toepas, kan jy 'n vraag maak met die woord bepaal. Bepaal die verskil tussen formele en informele assessering. Dan kan jy ook een sit evalueer, besluit, en dit gee dan vir die woorde wat jy gebruik in die verskillende vlakke, sê ook vir die leerder wat hulle moet doen. Omskryf beteken, gee die inhoud weer, wat is dit, verduidelik wat dit is. Verduidelik, verstaan, kan jy vaststel, verstaan die leerder die inhoud deur die verduideliking wat hulle weer gegee het. Nou, formatiewe assessering, se doel is monitor en ondersteun die onderrig en leerproses en word gebruik om onderwysers en leerders in die lig oor die leerders se vordering ten einde leer te verbeter. Opbouende terugvoer word gegee om leerders in staat te stel om te groei en te vorm. Onderrigaktiwiteite behoort so gestruktureer te word dat leerders hulle eie vordering kan analiseer. Dit vind plaas tydens die onderrig, kan formele assessering of informele assessering behels. Summatiewe assessering gee 'n geheelbeeld van 'n leerder se vordering op 'n gegewe tydstip. Byvoorbeeld aan die einde van 'n leereenheid, kwartaal of jaar, soos wanneer hulle rapporte kry. Sistemiese assessering is gestandaardiseerde toetse, 'n eksterne manier om
die gepasheid van die onderwijsstelsel te evalueer, word aan die einde van die fase gedoen, byvoorbeeld die ANNA evaluasies wat die graad 3, 6 en 9 is in die verlede gedoen het, of common exams vir die graad 12 deur Umalusi. Nou, assessering van leer nog steeds summatief vind plaas nadat onderrig plaasgevind het, vind plaas na afloop van die tydperk het sy leereenheid kwartaal of jaarliks. Geen ondersteuning is dan meer beskikbaar vir die leerder nie. So dit is aan die einde van die proses waar jy dit afsluit. Dan moes interventie reeds plaasgevind het, want daar is geen meer ondersteuningsgeleenthede beskikbaar nie. Is slegs formeel van aard, vind selde plaas in grondslagfase, maar kan wel gebruik word aan die einde van 'n kwartaal of jaar. Voorbeeld daarvan, soos wat ons nou gesê het, is eksamen. Assessering vir leer formatief vind deurlopend plaas tydens die onderrig. Leerders se kennis, vaardighede en houdings word bevorder. Ondersteuning en terugvoer vind gedurende die onderrigproses plaas wat uiteindelik leer verhoog. Onderwyser maak van formele en informele assessering gebruik om vordering te monitor. Formatiewe terugvoer is belangrik vir ondersteuning en verbetering van leer. Leerders moet egter deurlopend en gereeld bemoeienis met die terugvoer maak. Assessering as leer is lewenslange leer. Leerders leer daardeur om self te reflekteer en verantwoordelikheid vir leer te neem. Metakognitiewe leer vind hier deur plaas, dink na oor eie leer selfregulerende denke. Leerders stel eie doelwitte vir hulle self en beoordeel hulle self daaraan. Selfgerigte leer vind plaas, assessering as leer bring curriculum, onderrig en assessering weer by mekaar uit. Nou vir as en of. As jy gaan kyk, assessment for learning occurs when teachers use inferences about student progress to inform their teachers. So dit is waar jy die uitslag gaan analiseer en kyk wat se vordering het die leerder getoon. Assessment of learning occurs when teachers use evidence of student learning to make judgment on student achievement against goals and standards. Dit is wanneer jy kyk, het hulle die assesseringskriteria of uitkomste bereik en jy meet dit teen hulle doelwitte en die standaard, die vlak van assessering van die leerder. Assessment as learning occurs when the student reflects on and monitor their progress to inform their future learning goals. Nou, soos dat jy deur die assesseringsproses gaan, is daar goed waarvoor jy moet pas op. Slaggate aan assessering vir onderwysers, dit is uit Dreyer 2015 bladsy 22, die bron is beskikbaar in die biblioteek as jy om ook wil gebruik vir die semesteropdrag. Nou van hierdie slaggate sluit uitputting, oorlading, spoedvrate en verkeerde afdraaie in. Na uitputting te veel merkwerk en onderrig assessering. Jy moet ook slim dink met jou assesseringsproses. Gaan jy tyd hê om doeltreffend al hierdie assesserings af te handel, te merk en opbouende en positiewe terugvoer te gee? Is dit interessant en wat is die houding teen van die onderwyser en die leerders teenoor die assesseringsproses? Die houding van die leerders en die onderwyser teenoor assessering kan baie maklik negatief wees wanneer uitputting plaasvind. Oorlading, dis te veel en dan vind slegs oppervlakkige leer plaas want hulle kan nie al die inligting inneem nie. En jy verloor baie vinnig hulle fokus. Spoedvrate, tyd vir afhandeling van take deur leerders. So wanneer jy verwag dat die leerders baie vinniger deur die leerproses en assesseringsproses moet gaan en hulle net nie genoeg tyd het om alles in diepte in te neem nie en dan ook verloor jy hulle en oppervlakkige leer vind plaas. Wanneer jy dalk 'n verkeerde afdraai vat wat jy dalk 'n betekenislose oefening gebruik wat nie dalk genoeg relevantie het tot die onderwerp wat jy met hulle doen nie
En dan, wat is die doel van die assesseringsgeleentheid? Dan moet altyd 'n visie en 'n doel wees vir die assessering. Hoe kom jy dit doen? Daar sy. Nou, volgende week, onthou, is daar klas assessering 2, wat op e-klas gelaai sal word vir jou. Van Vrydag 2 uur tot Maandag 1 uur sal hy beskikbaar wees. Ons gaan voort met leer eenheid 2, die vertrekpunte van assessering volgende week. En dan wil ek ook asseblief hê, julle moet vir my e-pos stuur met vrae wat julle het oor die semesteropdrag, sodat ek dit ook volgende week met julle kan bespreek en behandel. Probeer asseblief om hierdie vrae vir my voor donderdag 11 Februarie te stuur, sodat ek genoeg tyd het om voor te berei en sodat ek vir julle doeltreffende terugvoer en antwoorde kan gee. Baie sterkte vir die week. En onthou om so lank met julle semesteropdrag te begin.